Oefening 2.4 op bladzij 44 toets jou kennis van die oorboeking van hulpjournale. Nou, onthou, ons het nou oefeningen gedoen waarin ons die hulpjournale self opgestel het en dit dan oorgeboek het na die persoonlijke rekeningen van debiteure as ook die algemene grootboek. Toe het ons een oefening gedoen waar ons die rekenkundige vergelijking gedoen het wat die theorie toets van die oorboeking. En nou, baie belangrijk, word kolomtotale van hulpjournale vir jou gegee en jy moet het bloot oorboek naar die algemene grootboek. Kom ons kyk naar die vraag. Die volgende inlichting het betrekking op absolute traders. Die opdracht sê, neem die inlichting in acht en doen die volgende. In die eerste plek, open die gegewe grootboekrekeninge op 1 Augustus 2015 met die gegewe saldus of totale. Nou hierby inlichting nummer 1 sien jy, die volgende cijfers het op 1 Augustus 2015 in die boeken van Absolute Traders voorgekom. Handelsvoorraad was daar 389.000 rand se handelsvoorraad voorhande. Debiteure het vir ons geskuld in totaal, die debiteure kontrole saldo, 45.000 rand. Jy weet, ek kon net sowel hier vir jou een debiteure lys gegee het, en dan moet jy daarvan die debiteure kontrole saldo aflei. Dan in die bank is daar 26.000 rand, die verkope tot dusver hierdie jaar 348.000 rand. Ek kyk dadelik na debiteure afslag, daar is reeds debiteure afslag van 12.000 rand gegee, daarom die netto verkope of die omset is hierdie 348.000 minus die 12.000. Nou die koste van verkope daarvan was 240.000. Ons sal dus, as ons die winsopslag wil bereken, dan sal ons eerst die netto verkope kry, verkope minus debiteure afslag, die koste van verkope daarvan aftrek, dit is die bruto wins, dele die koste van verkope maal 100 op 1, en dit sal die winsopslag gee. Nou, kom ons doen eerst hierdie opdracht nummer 1, en ons gaan skryf hierdie saldus en totale in die algemene grootboek. Die handelsvoorraadrekening sien jy daar in die algemene grootboek van Absolute Traders, balansstaatrekening afdeling, handelsvoorraad, weet ons allemaal is een bate, daarom aan die debietkant het jy 2015 Augustus die eerste, die saldo wat hulle daar vir ons gegee het, saldo afgebring 389.000 rand. Dan debiteure kontrole, ook een bate, wat meer word aan die debietkant, minder word aan die kredietkant, en debiteure kontrole se begin saldo 2015 Augustus die eerste, saldo afgebring 45.000 rand is wat debiteure vir ons skuld. Dan die nominale rekeninge afdeling, verkope, ons weet verkope is 'n inkomste, dit vermeerder die wins of die eienaarsbelang, daarom aan die kredietkant 2015 Augustus die eerste, totaal afgebring, onthou dus die totale verkope tot dusver hierdie financiële jaar 348.000 rand. Koste van verkope natuurlijke uitgawe, dit verminder die wins wat in die einde van die jaar is, hoe meer die koste van verkope, hoe kleiner is die wins, daarom aan die debietkant van koste van verkope 2015 Augustus die eerste totaal afgebring 240.000 rand tot dusver die koste van verkope. En dan belangrik, van hierdie verkope wat gedurende jaar plaasgevind het reeds, was daar debiteure wat vir ons goed teruggestuur het en afslag ontvang het. Onthou sê altyd, debiteure afslag is eintlik maar die debietkant van verkope. Jy sal in graad 10 sien dat ons hierdie rekening afsluit na verkope om die netto verkope te bereken, maar debiteure afslag op sy eie uitgawe, daarom aan die debietkant 2015 Augustus die eerste, totaal afgebring 12.000 rand. En terwyl ons nou hierdie drie rekeninge voor ons het, kom ons bereken wat die winsopslag is, wat hierdie besigheid gebruik. Nou die verkope, 348.000 rand, minus hierdie debiteure afslag van 12.000 rand, onthou dit geef my my bruto wins. So ek neem my verkope, 348.000 minus my 12.000, verskoning, dis die netto verkope, dit geef my netto verkope. As ek dan aftrek daarvan die koste van verkope van 240.000, dan het ek my bruto wins. Nou kom my bruto wins op koste van verkope gebruik, so ek deel dit deur koste van verkope, ek wil 'n persentasie, daarom maal met 100 op 1, en as ek hierdie berekening doen,
348.000 minus 12.000 om die netto verkope te kry, minus 240.000 om die bruto wins te kry, deel deur 240.000 maal 100 op 1, dan kry ek 'n winsopslag van 40% op kosprys. Dus, as ons 'n verkoopprys het en ons wil die kosprys bereken, sal ons daardie verkoopprys maal met 100 gedeel deur 140 om die kosprys te bereken. Nou kom ons kyk na die tweede deel van die opdrag. Boek die kolomtotale uit die gegewe hulpjoernale oor na die geopende rekeninge en sluit die rekeninge behoorlik af op 31 Augustus 2015. Nou, die kolomtotale wat ons hier kry, die kontant ontvangste joernaal, daar sien jy die bank kolomtotaal. Nou ons weet daai bankse kolomtotaal moet mos oorgeboek word na die debietkant van die bankrekening wat 'n bate is wat meer word. Die bank is nie gevra in hierdie oefening nie. Dan debiteer 'n kontrole in die KWE. Onthou dit is wat debiteer wat 'n bate is vir ons terugbetaal. Daarom sal ons daardie totaal oorboek na die kredietkant van daardie balansstaatrekening debiteer 'n kontrole. Ons sal debiteer 'n kontrole dus krediteer met 54.700. Die geld is in die bank. Dan verkope weet ons is 'n inkomste. Daarom sal ons verkope ook krediteer. Is natuurlik 'n nominale rekening. Daai inkomste krediteer met 532.000. En dan koste van verkope. Nou daar sien jy ons met die kolomtotaal bereken. Ons sal dit nou doen. Maar onthou koste van verkope heeltemal op sy eie. Koste van verkope word oorgeboek na die debietkant van koste van verkope en die kredietkant van handelsvoorraad, daardie bate wat minder word. Nou kom ons bereken die koste van verkoop. As die verkoopprys R532.000 is, dan gaan ons tog sê R532.000 maal met 100 wat die kosprys as persentasie is, gedeel deur, ons het so pas bereken, die winsopslag is 40%, so daarom gedeel deur 140 en jy sal die koste van verkoop uitwerk as R380.000. Dus die koste van verkope in die KWE R380.000 en dit sal ons oorboek na die debietkant van koste van verkope en die kredietkant van handelsvoorraad. Kyk ons na die kontant betalingsjoernaal, daar is die R482.000, dit is alles wat hierdie maand uit die bank uit betaal is, banke se bate wat minder word, dus sal ons die bankrekening krediteer met daai bedrag. Nou nie al die totale is vir jou gegee nie, 'n deel van hierdie dubbel inskrywing, hierdie krediet van R482.000, 'n deel daarvan was handelsvoorraad wat ons gekoop het, daarom sal ons dit oorboek na die debietkant van handelsvoorraad, ook 'n balansstaatrekening, onthou handelsvoorraad 'n bate wat meer word. Ons sal dit nou gaan doen. Dan in die debiteure joernaal. Nou daar is die verkope kolom. Ons gaan moet uitwerk wat die verkope is. Hulle gee vir ons die koste van verkope. Eerstens die rekeningkunde. Onthou die verkope kolom in die debiteure joernaal. Dit is wat debiteure vir ons meer skuld. Daarom sal ons debiteure kontrole die baterekening debiteer met hierdie bedrag wat ons gaan bereken en krediteer verkope die inkomste met hierdie bedrag. Die koste van verkope kolom natuurlik sal net soos by die KWE oorgeboek word na die debietkant van koste van verkope, uitgawe en die kredietkant van handelsvoorraad, 'n bate wat minder word. Nou kom ons gaan bereken net in die debiteure joernaal hierdie verkope. Nou onthou ons het die koste van verkope gekry en die koste van verkope is R259.000. Die koste van verkope is die 100%. Ons wil hê die 140%. Dus maal met 140 die verkoopprys as persentasie wat ons wil hê, deel deur 100 die kosprys as persentasie wat ons het en jy sal antwoord kry van R362.600 en dit is die verkoopprys. Dit is die verkoopprys 362.600 in die debiteure joernaal.
Laastens die debiteure afslagjournaal. Onthou, dit is hier waar debiteure vir ons goed terugstuur. So toe ons aan hulle verkoop het, het ons debiteure kontrole gedebiteer en verkope gekrediteer. Nou stuur hulle goed terug van 50.400. Die debiteure skuld is minder, ons sal die bate moet krediteer. En onthou nou, baie belangrik, ons gebruik 'n spesiale uitgawerekening met die naam debiteure afslag. Daarom debiteer debiteure afslag en krediteer die bate of balansstaatrekening debiteure kontrole. Die laaste kolom totaal hierdie R36.000 koste van verkope. Onthou in die debiteure joernaal het ons handelsvoorraad verkoop, het handelsvoorraad minder geword, sel in die KWE. Handelsvoorraad bate wat minder word. Koste van verkoop is gedebiteer. Nou word handelsvoorraad teruggestuur. Dus in die debiteure afslagjoernaal word handelsvoorraad gedebiteer. Debiteer daai bate wat meer word, handelsvoorraad, en krediteer koste van verkope. Of jy daai redenasie kan onthou, koste van verkope is 'n uitgawe wat nou minder word en dus die wins vermeerder. Daar het jy al die oorboekings. Nou ek hoop jy kan nou die grootboekrekening opstel. Kom ons vat dit rekening vir rekening. As ons kyk na die handelsvoorraadrekening, onthou wat ons mekaar altyd sê is, as jy die klassifikasie van rekening nie kan doen nie, dan gaan jy baie sukkel. Daarom, as jy wil, skryf vir jouself daar in hakkies, handelsvoorraad is 'n bate. Hy word meer aan die debietkant, minder aan die kredietkant. Nou kom ons gaan kyk, wat gebeur dat handelsvoorraad meer word? Natuurlik, ons koop meer handelsvoorraad aan. Daar sien jy, ons het uit die bank uit in hierdie oefening R334.000 se handelsvoorraad bygekoop. Dan het jy ook gesien in die debiteure afslagjoernaal, handelsvoorraad kan meer word as debiteure handelsvoorraad terugstuur. Dan gaan ons koste van verkoop krediteer. Daarom, as jy werk nou goed ken, sal jy sê, as handelsvoorraad, om handelsvoorraad om meer te word, moet ek handelsvoorraad bykoop, kolom totaal, 31 Augustus, bank KBJ, R234.000, en dit is hierdie R234.000, wat in die KBJ bygekoop is. Daarom, die enigste bank KBJ, R234.000, en dan ook, terugontvang van debiteure R36.000 se handelsvoorraad, daarom ook 'n kolom totaal, die enigste koste van verkope in die debiteure afslagjoernaal R36.000 se voorraad terugontvang. Nou wat gebeur dat handelsvoorraad hierdie bate minder word? Natuurlik, ons verkoop handelsvoorraad in die KWE en daai kosprys moet ons handelsvoorraad mee minder maak. Nou, ons het daai kosprys bereken as R380.000, die koste van verkoop in die KWE. En ons verkoop handelsvoorraad op skuld aan debiteure. Daai R259.000 se handelsvoorraad is weg. Daarom kom ons kyk by handelsvoorraad se kredietkant 2015 Augustus, die 31ste koste van verkope uit die kontant ontvangste joernaal. Handelsvoorraad minder geword met daai R380.000 en ook koste van verkope uit die debiteure joernaal, handelsvoorraad minder geword, die bate met R259.000. En nou kom die lekker stukkie, as ons sê ons saldo aan die begin van die maand was R389.000. Toe koop ons hierdie maand uit die bank uit handelsvoorraad by van R234.000. Ons ontvang in die debiteure afslagjoernaal handelsvoorraad terug van debiteure van R36.000. Dit beteken, as ons niks handelsvoorraad verkoop het nie, dan sou ons gehad het R659.000 se handelsvoorraad, maar minus R380.000 wat ons kontant verkoop het, minus R259.000 wat ons op skuld verkoop het, en dit gee vir my 'n saldo wat ek kan oordra na volgende maand toe van slegs R20.000 se handelsvoorraad. Ek tel by mekaar R380.000 plus R259.000 plus R20.000. Die rekening balanseer mooi netjies op R659.000 en hierdie R20.000 se handelsvoorraad kan ek dus volgende maand verkoop. Daarom
September die 1ste, saldo afgebring, R20.000. Hier is een baie mooi volledige handelsvoorraadrekening, begin saldo, bijgekoop uit die bank uit, terug ontvang R36.000 in die DAJ van debiteure, verkoop in die contant ontvangstoernaal, verkoop in die debiteurenaal en bereken jou saldo. Kom ons kyk na debiteure controle. Nou, middelik moet jy onthou, debiteure controle is ook een bate rekening. Hy word dus ook meer aan die debietkant, minder aan die kredietkant. En kom ons gaan kyk, wat het hierdie maand gebeur, dat debiteure vir ons meer en minder skuld. Nou, debiteure skuld op die 1 augustus vir ons R45.000. En wat gebeur dat debiteure meer skuld? Natuurlijk, in die debiteurejoernaal verkoop ons op skuld aan debiteure. Nou, die kredietverkope van hierdie maand het ons bereken as R362.600. Dit is wat debiteure meer skuld. Daarom, bate wat meer word aan die debietkant, kolom totaal augustus die 31ste, verkope baie belangrik uit die debiteure joernaal uit. En daar sien jy die verkope uit die debiteure joernaal, R362.600, wat moet bykom by debiteure wat hulle vir ons skuld. Nou wat gebeur dat debiteure minder skuld? Natuurlijk, hulle kom betaal van hierdie skuld. Daarom in die kontant ontvangstoernaal, sien jy hiervan debiteure het ons ontvang R54.700, daai geld is in die bank. As ons betaal, skuld los minder. Nog iets wat gebeur dat debiteure minder skuld, is natuurlijk hulle stuur vir ons goed terug. Daar in die debiteure afslagjoernaal, R50.400 se debiteure afslag. Dis waarom ons debiteure controle moet minder maak. So kom ons gaan maak debiteure controle minder, albei is kolom totale, dus kan enige en eerste staan, 2015 augustus die 31ste, en daar sien jy die inskrywing, die terugbetalings wat ons ontvang het, bank KOJ, daai bedrag wat ons terug ontvang het van debiteure, R54.700, en dit het gemaak dat debiteure vir ons minder skuld, maar dan ook, in die debiteure afslagjoernaal, R50.400 se debiteure afslag, daarom die inskrywing augustus die 31ste nog steeds, debiteure afslag in die debiteure afslagjoernaal, R50.400 is wat hulle teruggestuur het. Dus hulle het ons terugbetaal, R54.700, R50.400 teruggestuur, en nou die lekker stuk, begin saldo R45.000, plus R362.600 op skuld aan hulle verkoop. As debiteure dus niks teruggestuur het of terugbetaal het nie, sou hulle vir ons geskuld het R407.600. Maar minus die R54.700 wat hulle terugbetaal het, ons die geld ontvang dis in die bank, en minus die R50.400 terugsendings waarvoor ons hulle afslag gegee het, beteken debiteure skuld vir ons nog R302.500. Nou dit is nogal baie sleg nê, as ons so min geld terug ontvang het van debiteure, die saldo nou skielik van R45.000 verhoog na R302.500. Toets R54.700 plus R50.400 plus R302.500. Ja, die rekening balanceer op R407.600 en op die eerste dag van die nuwe maand kan ons sê September die 1ste saldo afgebring R302.500. Debiteure kontrolerekening, mooi volledig, begin saldo, nog meer verkoop aan debiteure, geld terug ontvang van debiteure, goedere terug ontvang waarvoor hulle afslag gegee het, en die eindsaldo bereken. Kom ons kyk nou na die nominale rekeninge afdeling, en ons eerste rekening verkope, weet jy, is 'n inkomste rekening, daarom sal dit die eienaarsbelang meer maak, die wins meer maak, daarom skryf ons aan die kredietkant. Nou die totale verkope tot en met die 1 augustus van hierdie finansiële jaar, onthou die einde van die jaar gaan ons kyk hoeveel ons verkope was, en ons gaan dit gebruik om ons wins te bereken, daarom elke jaar begin die verkope rekening met 0, en dan vir 12 maande tel ons die jaarse verkope by. Nou hierdie maand van augustus, baie interessant, het ons goedere kontant verkoop van R532.000, want daai geld is in die bank, dis graad 8 werk, kontant verkoop geld is in die bank, maar ons het ook
verkope gehad in die debiteerjournaal. Hierdie geld skuld debiteer nog vir ons en dit het ons bereken as R362.600. Daarom die verkooprekening moet gekrediteer word met die R532.000 wat in die bank is en hierdie in die debiteerjournaal wat debiteer nog skuld. Daarom kyk baie mooi aan die kredietkant van verkope, kolom totaal die 31ste Augustus, die kontantverkope wat in die bank is, die inskrywing mooi gemaakt daar, bank KOJ R532.000. En dan die kredietverkope wat aan debiteure kontrole se debiet kan staan, daar sien jy die dubbel inskrywing, by debiteure kontrole verwys ons na verkope, by verkope verwys ons na debiteure kontrole, en daardie bedrag was gewees R362.600. Dubbel inskrywingsbeginsel is mos vir elke debiet inskrywing, is daar 'n krediet inskrywing in 'n ander rekening, en die rekeninge verwys na mekaar, dit wil sê hulle praat met mekaar op die telefoon, by debiteure kontrole sê hy, hallo verkope, verkope sê, hallo debiteure kontrole. Nou kan ons kyk en sê, as die totaal aan die begin van die maand R348.000 was, ek het hierdie maand kontant verkoop in die KWE gehad, die geld is in die bank van R532.000, ek het op skuld aan debiteure verkoop vir R362.600, nou is my totale verkope tot dusver vir die jaar R1.242.600. Nou koste van verkope, onthou nou baie mooi, koste van verkope is 'n uitgawe, dit verminder die eienaarsbelang, daarom sal die totaal wat ons afbring vir koste van verkope altyd aan die kredietkant wees, ag aan die debietkant wees, verskoning debietkant, al is daar 'n deel wat baie keer gekrediteer word. Nou die kosprys van die handelsvoorraad wat ons hierdie maand verkoop het, is in die kontant ontvangste joernaal die koste van verkope wat ons bereken het, R380.000. En die kosprys van die goedere wat ons op skuld aan debiteure verkoop het, is in die debiteure joernaal R259.000. Weer eens die dubbel inskrywing, sien jy by handelsvoorraad se kredietkant koste van verkope KWE R380.000 en koste van verkope DE R259.000, daarom hierdie dubbel inskrywings gaan ons voltooi aan die debietkant van koste van verkope Augustus die 31ste handelsvoorraad KOE R380.000 en handelsvoorraad debiteure joernaal R259.000. Kan jy mooi sien die dubbel inskrywing daar by handelsvoorraad se kredietkant koste van verkope R380.000 en by koste van verkope se debietkant handelsvoorraad praat terug oor die telefoon. Ook koste van verkope DE R259.000 en handelsvoorraad DE R259.000. Dan in die debiteure afslagjoernaal het ons handelsvoorraad terugontvang, die koste van verkope uitgawe het dus minder geword en dus sal dit eintlik die eienaarsbelang of die wins vermeerder. Daar sien jy aan die debietkant van handelsvoorraad die inskrywing koste van verkoop in die DAJ R36.000. Ons moet dus die dubbel inskrywing voltooi aan die kredietkant van koste van verkope Augustus die 31ste handelsvoorraad DAJ R36.000. En nou kan ons gaan en sê, ja, aan die begin van die maand tot en met Augustus was die totaal wat ons afgebring het vir koste van verkoop R240.000. Hierdie maand het ons nog handelsvoorraad verkoop kontant van R380.000 op skuld van R259.000. Dus is die totale handelsvoorraad wat tot dusver verkoop is, as daar niks terugontvang is nie, die kosprys daarvan R879.000. Maar toe het ons handelsvoorraad terugontvang van R36.000, dus is die netto totaal waarin ons belangstel, die totaal oorgedra R843.000. Toets R36.000 plus R843.000, ja, dit gee ook vir my die balanserende syfer van R879.000, en nou kan ek gaan en sê, hierdie totaal moet ek volgende maand afbring, en dit is waarmee
koste van verkoop. Volgende maand sal begin September die 1ste. Totaal afgebring R843.000. Koste van verkoop, baie belangrike uitgaverekening. Die kostprys van daardie verkope minus, as ons nou by die debiteure afslag gaan kom, is R843.000. Ons laaste rekening debiteure afslag, nou onthou, debiteure afslag is ook 'n uitgawe. Dit verminder die wins wat die eienaar kry, dus verminder dit indirek die eienaarsbelang. Hierdie kon eintlik maar net sowel hier aan die debietkant van verkope gestaan het, want my netto verkope gaan daai verkope minus debiteure afslag wees. Nou kom ons gaan kyk na die debiteure afslag wat ons hierdie maand gegee het, en daar in die debiteure afslag joernaal, die kolom totaal van debiteure afslag 50.400, ons het debiteure kontrole reeds daarmee minder gemaak, en nou met dubbel inskrywing te voltooi, debiteer ons debiteure afslag. Daar sien jy, debiteure kontrole se kredietkant, die bate is minder gemaak met 50.400 debiteure afslag, en nou gaan ek, en aan die debietkant van debiteure afslag, Augustus die 31ste, die dubbel inskrywing is by debiteure kontrole, die debiteure afslagjoernaal is die folionommer vir die hulpjoernaal, en daar sien jy debietkant van debiteure afslag 50.400 en kredietkant van debiteure kontrole, debiteure afslag DAJ 50.400. Nou as ek tot dusver hierdie jaar R12.000 se debiteure afslag toegestaan het, hierdie maand nog 50.400, dan is die totaal vir die jaar nou 62.400, en jy kan maar gaan toets 1.242.600 minus hierdie 62.400, net soos wat jy daar aan die begin gedoen het om jou netto verkope te kry, minus die koste van verkope van 843.000, dit gaan vir jou 'n bruto wins gee, deel dit deur die 843.000 maal 100 op 1, en jy sal steeds 'n winsopslag van 40% kry. Hierdie is 'n baie belangrike oefening om 'n volledige handelsvoorraadrekening op te stel, volledige debiteure kontrole, volledige verkooprekening, koste van verkope volledig, en debiteure afslag. Ons gaan nog een so oefening doen.